Ek weet nie wat om in Afrikaans te sê, die Here Jesus, maar ons gaan in Engels sê, you are an awesome God. En hy is 'n wonderlike God om te dien, wat 'n voorreg is vanoggend by mekaar kan wees, nie in 'n kerk nie, maar as 'n kerk. Om nie teenwoordig te kom verkeer, om tyd deur te bring saam met U en aan U voete te kom sit. En te kom leer die liefde van 'n Vader vir sy kinders. Ek bid Here Jesus dat vanoggend wanneer hierdie boodskap gegee word, dat dit 'n boodskap sal wees wat U sal gee. En dat dit in ons harte sal kom en dat dit sal groei en sal vrug dra en sal toerus vir die lewe daar buite. Sodat ons die koninkryk van die Here beter kan laat kom vir die gemeenskap rondom ons. Ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. Dankie vir myself. Vir die van julle wat die Bybel saamgebring het, ons skriflesing vanoggend is 2 Samuel 12 vanaf vers 1 tot 9. 2 Samuel 12 vanaf vers 1 tot 9. Nou so selfs vanmôre hoor ons 'n storie wat meeste van ons al kan onthou, ja, ek het al 'n storie gehoor. Maar ons gaan dit vanmôre 'n bietjie net weer besoek en ons geheue verfris en sien wat die Here vir ons verleer. Dit is die verhaal van Dawid toe hy 'n groot sondeval gehad het. En ons lees 2 Samuel 12 vanaf vers 1 af. Daarom het die Here Nathan, die profeet, na Dawid gestuur. Toe hy by hom aankom, sê hy vir hom: "O koning, daar was 2 manne in 'n sekere stad. Die een was ryk en die ander een was arm. Die ryk het 'n groot menigte kleinvee en beeste gehad, maar die arme het glad niks gehad nie, behalwe een ou klein ooilammetjie wat hy gekoop het en in die lewe gehou het, en wat by hom en saam met sy kinders groot geword het. Dit het van sy stukkie brood geëet en uit sy beker gedrink en selfs in sy skoot geslaap, en dit was vir hom soos 'n dogter. En toe 'n koning daar besoek toe iemand by die ryk man, en hy ontsien om van sy kleinvee of beeste te neem om vir die reisiger wat by hom gekom het iets te berei. En daarom het hy die ooilam van die arme man geneem en dit berei vir die man wat by hom gekom het. Toe het Dawid baie kwaad geword vir die man en aan Nathan gesê: "So waar as die Here leef, die man wat dit gedoen het moet sterwe. En die ooilam moet hy 4voudig teruggee, omdat hy hierdie ding gedoen het en geen ontferming geken het nie." En toe sê die profeet Nathan vir Dawid: "U is die man. So sê die Here, die God van Israel. Ek het jou as koning gesalf voor Israel, en ek het jou gered in die hand van Saul. En ek het die huis van jou Here in jou gegee, en die vroue van jou Here in jou skoot. En ek het die huis van Israel en Juda aan jou gegee. En weet jy, as dit 'n man was, dan sou ek in jou nog meer sulke dinge daarby wou voeg. En waarom het jy die woord van die Here verag deur te doen wat verkeerd is in sy oë? Uria die Hittite het jy met die swaard verslaan, en sy vrou het jy vir jou as vrou geneem, nadat jy hom deur die swaard van die kinders van Ammon vermoor het." Die verkorte weergawe van wat Dawid gedoen het. Hy het naamlik oorspel gepleeg met Batseba, Uria se vrou. En toe so wat maar gebeur met sulke dinge, toe word sy swanger. En hy sit met 'n probleem. Wat doen hy nou om die swangerskap weg te steek? En eers het hy probeer om Uria te laat huis toe kom, sodat Uria by Batseba moet ingaan en dink is sy kind. Maar Uria wou dit nie gedoen het nie. Want die gewoonte van die soldate was geweest dat eers wanneer die oorlog verby is, dat hulle weer by hulle vrouens wil ingaan. En hy sit in 'n dilemma, want hy verduidelik hy nou die swangerskap. En hy reël toe dat Uria op die voorste linies geplaas word van die oorlog, sodat hy vermoor kan word deur die vyand, en dat so sy sonde bedek kan word. En nadat die Here deur die profeet Nathan hierdie hele ding op die lappe gebring het, het Dawid die bekende Psalm 51 geskryf. En aan die begin van die Psalm, dan merk ons iets baie interessant op. En julle is welkom om saam met my daarin te blaai, of anders kan jy sommer net luister. Psalm 51 vanaf vers 1. 'n Psalm van Dawid. Toe die profeet Nathan na hom toe gekom het, nadat hy by Batseba ingegaan het. Wees my genadig, o God, na u goedendierenheid,
jaag my oortredinge uit na die grootheid van die barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde. Want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd hier voor my. Teen U alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in U oë, sodat U regverdig kan wees as U spreek, rein as U gerig hou. En wat ons hier opmerk, is dat Dawid het gesondig, toe hy by Batseba aangegaan het, toe hy 'n ander man se vrou gevat het en haar vir homself geniet het. Maar luister, waarvan praat hy? Hy praat van sonde, en dan praat hy van oortredinge, en dan praat hy van ongeregtigheid. Nou is dit so net toevallig, dat hy dieselfde, net ander woorde gebruik vir dieselfde ding, om het op 'n ander manier te sê, of is daar iets wat ons hieruit kan leer? Ons vind 'n verwysing na dieselfde 3 terme op 'n ander plek vroeër in die Bybel. In Levitikus 16 vers 20 en vers 21. Ek weet, ek gaan 'n bietjie vinnig deur die skrif vandag, maar bly asseblief met my, ek glo dat dit 'n belangrike boodskap is, wat die Heilige Gees vandag vir ons verleer. In Levitikus 16 vers 20. En hierso is Moses besig om deur die Heilige Gees instruksies te gee aan Aaron oor hoe die sake binne in die tempel moet geskied, sekere sake. En hierdie is 'n saak oor die vergifnis van sondes. In vers 20 sê hy, en as hy die versoening van die heiligdom en tent van samekoms en die altaar volëindig het, dan moet hy 'n lewendige bok laat aankom. Aaron moet dan sy 2 hande op die kop van die lewendige bok lê en oor hom belydenis doen van al die ongeregtighede van die kinders van Israel en al hulle oortredinge, wat hulle sondes ook al mag wees. En hy moet die op die kop van die bok lê en hom deur 'n man wat gereed staan na die woestyn toe stuur. En so sien ons dat Dawid nie sommer net terme gebruik het om dieselfde dinge aan 'n naam te noem nie. Hy het baie spesifieke terme gebruik wat elkeen 'n spesifieke betekenis gehad het. En ook hierso sien ons dat daar 'n onderskeid is tussen sonde en ongeregtighede. En wat is die ander ene? Oortredinge, dit is die ander ene. Nou deur hierdie terme te bestudeer, sal dit ons help om sonde beter te verstaan, sodat ons daaroor kan heers. Een van die skrifgies wat vir my baie beteken het, in my wandeling met die Heilige Gees eendag, het ek hierdie skrifgie gelees en dit het vir my so gelees of die Here met my praat, en ek lees dit vandag, sodat ons dit kan verstaan, hoekom dit belangrik is vandag, tussen die verskil tussen sonde en ongeregtighede en oortredinge. En dit staan in Genesis 4 vers 7, nadat Kain vir Abel doodgeslaan het. Toe die Here vir Kain gekonfronteer. En die Here praat met Kain daarso in Genesis 4 vers 7, hy sê vir hom, is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur, en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. En dit is 'n waar woord vir elkeen van ons vandag nog, so waar soos wat dit was 4000 jaar gelede. Die sonde lê en loer vir jou, en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. En die Here het ons in staat gestel om oor sonde te heers. Maar as ons nie bewus is van die verskil tussen hierdie 3 terme nie, dan gaan dit vir ons moeilik wees om te heers, want ons verstaan nie die werkinge daarvan nie. Daarom gaan ons vandag net kortweg die verskil tussen die 3 bestudeer en daarna kyk. Ons kyk eers na sonde. Die Engelse woord vir sonde is sin. En baie van julle sal weet, dit is 'n oud Engelse term wat die boogskutters gebruik het in Engeland. En dan elke keer as hulle die teiken gemis het, dan sal die diensknegt vir hom gesê het, "Sir, you have sinned." En dit beteken jy het die teiken gemis. Jou pad het te laag, het te gou geval en jy het die teiken gemis, you have sinned. So, as sonde beteken dat jy die teiken gemis het, dat jy God se standaard nie bereik het. En dan het jy gesondig, you have sinned. Nou, beide die Hebreëse en Griekse woord vir sonde word deur Strongse Woordeboek na die Engels toe vertaal as offense. En offense se definisie volgens die Oxford Woordeboek is a breach of a law or rule, an illegal act. So dit is wanneer ons God se wette en reëls nie nakom nie en wanneer ons onwettig optree.
En hier is wat mense dink, dat die Here gaan aan 'n pad kyk. Sonde kan opsetlik wees, of sonde kan onopsetlik wees. Ek weet nie of het al met julle gebeur het nie, maar toe ek nog baie jonger was, het dit met my gebeur. Jy stap aan die winkel in, en jy wil 'n brood gaan koop. En in gedagte, sien jy daar is iets interessant by die tydskrifte raak, en jy stap daarna toe en jy blaai daar deur en jy kyk wat aangaan. En so stap jy al hoe verder aan gedagte, as jy weer sien as jy buite kan winkel. Jy het nooit vir die brood betaal as jy onder die arm het nie. Dit was nie jou opset gewees om te steel nie, dit het net in gedagte gebeur. Maar as jy sekuriteitswag jou vang en jy terug na jou winkel toe, gaan jy nog steeds 'n winkeldiefstal gekla word. Al bou jy nie gesteel het nie. Jy het onopsetlik gesondig. En jy het nog steeds met die volle krag van die gereg te doen kry. Jy kan wel vir jou ter straf versagting aanvoer, dat jy regtig dit in gedagte gedoen het. Maar die feit van die saak is dat jy nog steeds gesondig het en dat jy die prys daarvoor moet betaal. En in die Bybel is dit dieselfde. Of ons nou opsetlik sondig of onopsetlik sondig, daar is nog steeds 'n prys om te betaal. Sonde hoef nie net te doen te wees nie. Sonde kan 'n late ook wees. Wat bedoel ek daarby? Daar is 'n wet wat sê dat ons wanneer ons met 'n motor bestuur, het ons by 'n stopstraat moet stop. As jy nalat om by 'n stopstraat te stop, ons het te laat, dan jy nie gedoen nie. Dan is dit ook 'n oortreding, dan is dit ook 'n sonde wat jy pleeg. En in Jakobus 4 vers 17 staan 'n skrifgie wat baie min mense van weet, maar dit is 'n bietjie 'n skerry skrifgie. So hou vas in jou tafel, hou vas in jou stoel. Daar staan geskryf, Jakobus 4 vers 17. Wie dan weet om goed te doen en dit nie doen nie, vir hom is dit sonde. Oeps. As jy in die kombuis aanloop en jy sien die asblik is vol, en jy weet jy wil die asblik uitvat, maar jy is nie lus nie, want jou vrou het maar laat te doen. As jy weet om goed te doen en jy doen dit nie, is dit sonde. En dan ongeregtigheid, net soos oortreding is ook sonde. Ons lees dit in Johannes 5 vers 17, waar spesifiek so geskrywe staan, alle ongeregtigheid is sonde. So ons sien dat ongeregtigheid sonde is, en oortreding is sonde is. En sonde is sonde. Maar wat is die verskil? Sonde is wanneer jy dinge verkeerd doen, dit kraak soos wat jy deur die lewe gaan. Dit jy oortredings pleeg. Miskien is jy nie vandag nou so werk nie. Jy moet keer nie eintlik iets nie, maar jy bel dan en jy sê jy is siek en jy ry die dag by die huis. En nou het jy gejok, jy het 'n dag werk gaan mis, jy gaan 'n dag siekverlof gebruik waarop jy nie geregtig is nie. En dit 'n klomp ander goed wat jy gaan doen. Maar dit is eintlik krake goed wat jy doen, soos wat jy deur die lewe gaan, dit is nou nie, dit is sonde, dis individueel net goedjies wat jy doen. Maar daar's 'n ander graad van sonde wat 'n bietjie erger is. En die Bybel noem dit oortredinge. Daar's heelwat verwysings na oortredinge in die Bybel, net soos wat daar na sonde ook is en na ongeregtighede ook is. Maar 'n skrifgie wat vir my mooi verduidelik van oortredinge is in Jesaja 44 vers 22 en dit die gevolg daarvan. Jesaja 44 vers 22. En die Here sê daar, ek delg jou oortredinge uit soos 'n nevel en jou sonde soos 'n wolk. En ons gaan nou terugkom na hierdie skrif toe. Maar oortredinge verwys na doelbewuste herhalende sonde. Sonde gewoonweg, sonde is iets wat jy elke dag doen, wat nie doelbewus herhalend is. Maar oortredinge is in 'n ander graad, dis 'n bietjie 'n stap verder. Dit raak meer doelbewus, dit raak herhaling. En herhalende sonde word naderhand opgepas soos 'n rebellie. En die Bybel sê vir ons dat rebellie soos die sonde van waarsêry is. En die Hebreëse woord vir oortredinge is pesha en pesha insinueer rebellie en opstandigheid teen gesag. So dit is 'n ander graad van sonde wat ons het, oortredinge. Daar's meer 'n doelbewustheid in. Daar's naderhand
dat is jou of jou kind so uitdruk en sê, ag die Here gaan in elk geval staan. Paulus het in Efesiërs hieroor ook geskrywe, in Efesiërs 2 vers 1. En hy het hulle gesê, julle was dood as gevolg van julle oortredinge. Samson is 'n voorbeeld. Hy het sy Nasareëner belofte verbreek. Die Nasareëner belofte was gewees dat jy mag nie aan 'n lijk raak nie, jy mag nie aan dooie diere raak nie, jy mag nie wyn drink of sterk drank gebruik nie, jy jare sny nie. Ons gaan ook iemand so 'n storie van Samson. Samson het sy Nasareëner belofte doelbewus gebreek deur aan 'n dooie leeu te raak en deur sy hare te laat sny. Daardeur het hy erger gedoen as om te sondig, hy het oortredinge begaan. Daar was al 'n rebellie. Die gees van die Here is met my, mag julle ouers doen na. En hy het, die Engelse woord presumptuous, hy het aanmatigend begin raak. So sy sonde het verander na die volgende stap toe na oortreding toe. Dawid het na hierdie soort sonde verwys toe hy geskryf het in Psalm 32 vers 1. Wel geluksalig is die een wie se oortredinge vergewe is en wie se sondes bedek is. Wie se bloed bedek jou sondes, maar jou oortredinge moet vergewe word. En so gebeur dit byvoorbeeld dat ons een aand gaan kuier saam met iemand anders in ons onskuld. Want jy van ons naïef en jy begin nou vir die eerste keer 'n bietjie te kuier om te jol saam met die ouens. Sien jy van die ouens, vat van die soutpotte saam, van die peperpotte van die plek waarby hulle kuier sal aan denke. En in die begin is dit vir jou 'n skok. Maar later van tyd dink jy dis eintlik 'n oulike plan, daar gaan niemand gaan dit mis nie. En nou begin jy ook, as jy by 'n plek kuier, dan jy nou vir jou kroegie by die huis of whatever, dan jy hierso aan dink en daar's jou piering, het jy 'n soutpot en daai hotel waar jy geslaap het of gasthuis het jy 'n handdoek van. En jy begin so goedjies by mekaar maak. Aan die begin was dit 'n sonde gewees wat jy een keer gedoen het. Die eerste soutpot gevat het nie eens skuldig daaroor gevoel. Maar nou dat jy by 'n gewoonte begin raak, as jy by 'n plek kom, dan vat jy vir jou 'n aandenkingie saam. Dit het nou 'n herhalende sonde begin word. Dis bietjie anders as sommer net 'n toevallige sonde as ek dit so mag noem. Sien julle die verskil in die graad? En so leef ons dan met oortredinge. 'n Party mense het hierdie uitgangspunt. Hulle sê ek gaan net nou Sondag, ek gaan nie dat mag dit nie, maar gaan ek uit en dan vra ek net later om vergifnis. Dan is ons uitgesort. En die logika daarvan, dat die mense so voel, ja, van die Here vergewe ons as ons so sondes bely is getrou en regverdig. Maar ek vergeet daar's 'n ander skrif in die Bybel wat sê dat die lewende God dat hy met ons sport. En mense gebruik dinge soos dit om te probeer wegkom te dink hulle gaan die oordeel van God kan bereik. Is net ongelukkig hulle verstaan nie die verskil tussen sondes en oortredinge en ongeregtighede nie. En nou kom ons terug na ons skrifgedeelte in Jesaja. En daar sê hy dat ons oortredinge soos 'n nevel rondom ons is. En die Here neem daardie nevel weg. Nou die Afrikaans van nevel is mos oud-Afrikaans. Moderne Afrikaans van nevel is wat? Is miswolke. En wie van julle het al in mis gery? Van mis geloop, is dit maklik. Dit is baie moeilik, veral om dag te mis. Jy raak gedesoriënteerd. Jy weet naderhand nie meer of jy links of regs van die pad nie. Jy is bang want as jou motor se lig dit op skerp aan, die ander ouens wat van voor af kom, jy kan hulle nie mooi sien nie. En die ouens wat van agteraf kom, en tyd as hulle jou motor se rooi lig te sien, kan dit dalk wat te laat wees. En veral as jy op 'n bergpas is, jy kan nie altyd mooi die pad sien waar die draai is nie, en dit is maklik om van die pad af te ry, jy raak gedesoriënteerd. En oortredinge is soos miswolke, is soos leeu's ons, wat die Here wegneem, maar jy ons daarmee deel. En dit bring ons by die laaste ene, ongeregtighede. Ongeregtighede is 'n ding wat, toe ek hierdie ding bestudeer het, en ek het verstaan het, het dit my hele totale begrip van sonde verander. En in my eie menswees kon ek terugkyk na die pad wat ek geloop het, en na die pad wat my ouers en voorouers geloop het. En ek kon begin sien het, hoekom ek geneig is om dinge te doen wat ek doen, waar my gewoontetjies en maniertjies vandaan kom.
Die Hebreëse woord vir ongeregtighede is avon, A-V-O-N. En dit beteken perversiteit of morele kwaad. Nou die strekking daarvan is sonde wat in intensiteit groei deur die verdraagsaamheid van sulke sondes. Nou, en as ons dit nou mooi in maklike Afrikaans sê, is dat jou sonde groei, want jy begin om dit te verdra. En dan raak dit nie meer so erg nie. Nou ons praat nie net hier op individuele vlak nie, ons begin te praat van gesinne, families en selfs nasies. Een voorbeeld daarvan is so onlangs soos 50 jaar terug, was saamwoon van paartjies net ongehoord van gewees. Mense het dit nie gedoen nie, want dit was teen die Bybel en jy moes onder kerklike tug geplaas. As jy begin saamwoon het, dan was daar groot moeilikheid gewees. Want dit is duidelik gewees teen die woord van God en teen die reëls van God. Want hy het dan weer 'n offense sonde is om die reëls van God te oortree. Maar nou het ons gekom by 'n herhaling daarvan, van die mense het openlik begin in rebellie kom teen die kerk se gesag en hulle het net eenvoudig van saamwoon en dan as die dominee met hulle raas en sê okay, dan gaan ek net nie meer kerk toe nie. Dan kan jy niks aan my doen nie. Sien julle die rebellie en opstandigheid? Wat begin kom het nou sonde oortredinge begin. Nou word daai kinders groot van daai mense in sulke omstandighede waar hulle leer hoe hierdie ouers van hulle is. As ek ou van wat jy doen nie, dan sny ek my vriend af, ek doen dit my eie ding. Die gevolg was dat die morele standaard nou begin verander. Die morele standaard is nie meer dieselfde nie, en hierdie kinders leer om verdraagsaam te wees teen sondes waarteenoor God nie verdraagsaam is. En sulke sondes is oortredinge wat as dit lank genoeg duur, uiteindelik 'n invloed op ons vlees het. En die genetiese samestelling van ons DNA verander. En dit verander nie net nie, maar dit word van geslag tot geslag oorgedra. Nou begin jy kyk, nou begin mense te sien dat sekere families of selfs sekere nasies karaktertrekke het wat uniek is in daardie familie of nasie. Want die sonde het oortredinge geword en die oortredinge het ongeregtighede geword. En dit het nou so versleg dat die DNA verander en die samestelling het verander. En nou begin jy kry dat jy in sekere families kan jy sien daar loop 'n lyn van byvoorbeeld gierigheid, soos 'n goue draad. Daar loop 'n lyn van seksuele oortredings, soos 'n goue draad. As jy maar hoor het die pa van ma verhouding gehad met iemand anders dan die oupa het dit gehad en die oupa grootjie het dit gehad, dit loop soos 'n lyn. En nou sien jy dit ook en nou bid jy Here af vir my kinders, maar as jy weer sien dat jou kinders dit ook. Dit loop soos 'n lyn, want die DNA het verander, die samestelling het verander en daar het 'n geneigtheid gekom waar daar voorheen nie was nie. En saam met dit kom dan die vloek wat saam met dit loop. En ons kry siektes soos hoë bloeddruk, alkoholisme, seksuele perversies, jaloesie, woede en vrees. Alles gevolg van dit wat van geslag tot geslag oorgedra word, as gevolg van die DNA samestelling wat verander het iemand se veilig. Jy sien sonde is, wat ek kan sê, toevallige sonde. En oortredinge is, wanneer jy dit begin herhaling doen en jy begin uitdagend raak. Maar ongeregtighede beteken nie dit wat verkeerd is nie. Dit beteken die neiging om verkeerd te wil doen. Daar's 'n neiging in jou om verkeerd te wil doen, wat ander mense nie noodwendig ook het nie. Jy het 'n troetelsonde, 'n ding waarna jy altyd terugkeer. Daar's 'n neiging in jou. En dit is wat ongeregtighede doen. En dit dra oor na jou kinders en na jou kleinkinders toe in die geslagte. Ongeregtighede is soos tweede natuur sondes. So dis amper vir jou tweede natuur, is amper vir jou talent het vir daai sekere sonde. Sy ons steel maklik, sy ons drink makliker as ander. Hulle is amper vir hulle talent het vir daai sekere sonde. En dit raak tweede natuur as gevolg van dat hulle DNA, hulle geestelike en fisiese samestelling het verander. En dit dring ons, dit dryf ons om aanhoudend en herhaaldelik te sondig. Dit is 'n perversie van die waarheid wat lei tot dwaling
En hoekom sê ek so? Want mense begin hulle self te regverdig. En mense begin te sê, ja, maar jy weet, niemand van ons is perfek nie. En hier is nou maar my altyd ons sonnetjie. Waarom jy sukkel. Dit lei tot 'n perversie van voorneme en dit beïnvloed ons wil. En ek het hierdie volgende sinnetjie onderstreep. Sonde en oortreding is werkwoorde. Dis dinge wat ons doen. Maar ongeregtighede is 'n toestand van wie ons is. Sonde en oortredinge is werkwoorde. Dis dinge wat ons doen. Maar ongeregtigheid daarenteen is 'n toestand van wie ons is. Ongeregtigheid gaan meer oor ons onderliggende toestand. Die gevolg van voortdurende afgoderry, voortdurende rasisme wat gespreek word, brassery, gierigheid, bandeloosheid, boosheid en wetteloosheid. Ongeregtigheid is 'n toestand, sodat dit nie net met bloed bedek kan word, soos 'n sonde bedek kan word nie. Dit moet weggeneem word en vervang word. En daarom het Dawid byvoorbeeld gebid in Psalm 51 het hy gesê, gee vir my 'n nuwe hart, Here, en 'n opregte gees. En dit, broers en susters, is die rede hoekom ons wedergebore moet word. As gevolg van die ongeregtighede, die vervuiling van ons DNA oor geslagte heen, het ons ongeregtighede soveel geword, dat ons 'n neiging het om te sondig. Ons het 'n neiging om in rebellie te kom en opstand teen gesag. Ons het 'n neiging om ons eie wil te doen. En al wat kan gebeur is dat die Here moet vir ons 'n nuwe hart gee. Hy moet die hart van klip uithaal en ons 'n hart van vlees gee. Ons het nodig om wedergebore te word, om 'n nuwe hart te kry, wat rein is van hierdie ongeregtighede. En daarom lees ons in Jesaja 53 vers 3, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. En julle kan gaan sien, daar is ons duidelike verskil tussen hierdie drie in die werk dat Jesus gedoen het aan die kruis. Maar terwille van ons geregtighede is hy verbrysel. Ongeregtighede is nie oppervlakkig nie. Ons kan sê sonde is skin diep, sonde is die oë. Ons kan daarmee deel. En oortredinge is bietjie dieper. Maar ongeregtighede is diep ingewortel onder die vel, amper soos 'n kanker. Die goeie nuus is daarom God vergewe ongeregtighede. Want die Bybel sê as ons ons sonde bely, God is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe. Ongeregtigheid egter wat nie meer gedeel word nie, lei tot 'n toestand van opsetlike sonde, sonder vrees vir God. En ons kan maar kyk na die wêreld om ons. Die boodskap is nie net vandag 'n boodskap vir ons om ons eie lewe om die vergrootglas te plaas nie. Maar die boodskap is 'n boodskap om ons toe te rus, om die mense om ons te help. En wanneer ons kyk na die wêreld om ons, dan kan ons sien dat mense sondig, sonder vrees vir God. Hulle sal openlik saamwoon. Hulle sal openlik dade doen wat mense nie eers in 'n kerk kan noem nie, in 'n motor of in 'n brug of waar ook al gesien word. Want hulle het nie meer vrees vir God of vir mense. Mense sal openlik sommer, eerst daar as dit amper 'n mode geword vir rowers om in openbare plekke soos 'n winkel, 'n mall in te storm of in 'n kerk en die mense te beroof. Daar's geen vrees meer vir God nie. Dit is 'n toestand van opsetlike sonde. En die opbou van sulke ongeregtighede kom tot 'n punt. Soms word dit in die Bybel voorgestel as 'n beker van ongeregtigheid wat tot op die rand gevul is. Dit geld ook dikwels vir nasies wat God volkome verlaat het. Jy kry nasies wat die Here nie erken het en dan daai nasies het hulle rug op God gedraai. En dan hulle ongeregtighede word so swaar en so vol. As jy die Bybel praat in die Ou Testament op 'n plek van die Ammoniete waar die Here sê, daar's nog vir hulle 'n geleentheid om gered te word, want hulle ongeregtighede is nog nie vol nie. Die ongeregtighede het nog nie so swaar geword, dat die nasie vernietig moes geword het. Maar daar is 2 stede wat so ongeregtighede wel so swaar geword het. En hulle moes vernietig word, onthou julle hulle. En hulle is deur 4 vernietig.
en swaar. En nou, Romeine 1 is 'n hoofstuk wat handel oor ongeregtighede en swaardes. En Romeine 1 is een van die interessantste hoofstukke, seker in die Bybel, wat geskryf is en wat vir ons verduidelik hieroor. En in vers 29 tot 31, daardie 3 versies, bevat 'n lysie van sondes, wat maklik ongeregtighede kan. En ek gaan dit nie vir julle lees, dat julle nuuskierig maak dat julle dit by die huis gaan lees. Dan lees die hele Romeine 1. En julle sal sien hoe die ongeregtighede die wêreld om julle begin beïnvloed. En selfs die kwessies wat vandag so baie in die nuus is die gevolg van ongeregtighede. As ons Romeine 1 lees, dan kan ons sien wat die wortel daarvan is en waar dit vandaan kom. En dan eindig hy in Romeine 1 vers 32 en hy sê, mense wat al ken hulle die verordening van God goed, dat die wat sulke dinge doen die dood verdien, nie net hierdie dinge alleen self doen, maar ook hulle goedkeuring skenk aan die wat dit doen. En hierso waarskynlik die Heilige Gees hier Paulus en hy sê, hierdie mense word oorgegee, nie net omdat hulle self hierdie dinge in die geheim doen nie, maar ook omdat hulle goedkeuring verleen aan die wat dit doen. Mense, en om stil te bly oor 'n ding wat verkeerd is in die reg is daar terme vir dit en noem dit stilswygende goedkeuring. En dit is waarvan die Bybel hier praat. En dan bring jy 'n oordeel oor jouself om ongeregtigheid oor jou. En ek wil amper sê, as Christene, as kinders van God, het ons 'n verantwoordelikheid ook by die stembus volg. Ek wil regtig vrymoedig wees om dit te sê. Wanneer ons nie stem teen die verkeerde dinge in hierdie land nie, as ons sê ons gaan nie stem nie, want wat help dit toe? En ons bly stil, dan kom dit neer op stilswygende goedkeuring van dit wat verkeerd is. En ek wil elkeen van julle bemoedig, moenie stil bly nie. Moenie stilswygend goedkeur dit wat verkeerd is nie. Maak jou stem hoorbaar, dat die mense dit kan hoor. Ek sluit af. Die Bybelse skrywers het baie verskillende forme van woorde gebruik om te verwys na sonde in al sy lelike forme waarin dit voorkom. Maar deur die verskil te verstaan tussen sonde en tussen oortredinge en tussen ongeregtighede, is ons beter toegerus om uit te reik na 'n verlore wêreld daar buite. En hier is die belangrike ding, ongeag hoe verdorwe die menslike hart kan wees, Jesus se kruisdood is voldoende om alles ons te bedek. Maar dit hang van daardie persoon af om tot die punt te kom, om soos Dawid te sê, my ongeregtighede is voor my, my sondes is voor my, Here geef my 'n nuwe hart, geef my 'n nuwe gees. Die enigste sonde wat God nie kan vergewe nie, is die finale verwerping van die Heilige Gees, sy oproep tot bekering. En dit is die uiteindelike vrug van 'n verdorwe verstand. Want daardie sonde teen die Heilige Gees is al wat God nie kan vergewe nie. Elkeen daarvoor is daar vergifnis voor. En dit is die goeie nuus wat ons vir die wêreld kan gee. En selfs in ons eie land, in ons eie gesinne, in ons eie families, kan ons hierdie lyn, hierdie DNA, hierdie voorkoms van dinge in ons familie wat so verkeerd is, kan ons breek. Deur te deel met hierdie ongeregtighede en vir die Here te vra om dit te vergewe, sodat ons rein en skoon kan wees voor hom en dat ons DNA kan verander en dat ons 'n nuwe hart en 'n nuwe gees kan kry om voor hom te staan. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons het vandag na 'n sterk boodskap geluister. Maar ek weet ook deur die Heilige Gees dat dit die woord is vir vandag. En ek bid dat elkeen wat na hierdie woord luister, die woord sal ontvang en dat dit in sy hart vir hom 'n betekenis sal hê, voldoende sodat hy dit kan deel met ander mense. En dat daardie deel van hierdie woord met ander mense hulle sal bring onder sonde besef. En dat hulle dan 'n afspraak met U sal hê om 'n kans te hê om die uitnodiging van die Heilige Gees te aanvaar, om 'n nuwe hart en 'n nuwe gees te ontvang.
en ons eer U daarvoor in Jesus se kosbare naam. Amen.